So jy moet jou kunsmis gestrooi kry, nee, maar jy's nou nie lus om hierdie jaar baie geld uit te haal vir 'n kunsmisstrooier nie. 'n BMC. Wimpie gaan my 'n bietjie meer verduidelik. Wat kry jy uit hierdie kunsmisstrooier uit? Hoe is hy aan mekaar gesit? Hier is nou vir jou 'n sakpas oplossing. Check hierso. Wimpie, hoe lyk dit? Lekker, en jy, Choppie? Nee, wat aan die gang? Mooi, man. Nou okay, 'n Spaanse kunsmisstrooier, nê, nee, BMC. Nou waar het julle nou aan die goed gekom? Man, ons het gevoel daarso is 'n kunsmisstrooier wat ons nodig het in die mark om die boere te help wat 'n bietjie meer presisie kan strooi, maar nie 100% vol variable is nie, wat nog steeds jou sak pas. Choppie. En is ek reg as ek sê wat nie vol presisie is nie, maar wat ten minste akkuraat vir my op 'n flat rate die kunsmis kan neersit waar ek hom soek? Definitief. Die strooier het alles in wat jou, ek wil amper sê wat jou vol presisie strooiers in het, behalwe sy sluise binnekant word net nie hidrolies aangedreef nie. Dit is al wat die strooier nie het nie. So die res van hom basically, ek stel hom net one shot. Kom ons kyk net gou hier om. Okay, maar daai, is ek reg as ek sê daai maak hom nou oop en toe van daai kant af, nee? So ek stel hom one shot en dan is hy nou presies reg soos wat hy moet wees, nee. 100% het. Ek stel dit nog steeds uit die cab uit, Ja. nee. As jy jou kilogram per hektaar 200 kg gestel het, dan stel jy jou sluise hidrolies oop en toe en dit is wat hy vir jou gaan gee soos jy strooi. En okay, right. Hoe weet ek dan nou op die einde van die dag hoeveel ek er nou gee? Kan ek dit ten minste sien op hom? Ja, hy het 'n skerm wat saam met die strooier kom, so jy sal op die skerm kan sien wat jou flat rate per hektaar is wat jy strooi. En ek neem aan hy het dan nou load cells en daai tipe van goeders Hy in, het nee. weegselle in, ja. Hy het weegselle in, so jy kan sien wat jou kunsmis binnekant aanbetref. Okay, en dan Isobus, het hy Isobus ook in? Hy is Isobus ready, so as jy jou trekker se skerm wil gebruik, plak jy die plak van die strooier net by jou trekker se plak in en jy kan op jou trekker se skerm sien. En dan paar hulle, dan is hulle uitgesort, nê. Nee. Hulle trou. Uitstekend, nê. Nee. Okay. Nou, hoe wyd kan die ding strooi? Hy kan tot en met 42 meter strooi, Chop. Ja. Okay, so hy So kan 'n stukkie, hy kan afhangend 'n van hoe stukkie kunsmis gooi, nê. Nee. Ja, nee, jy kan. Afhangend van hoe jy jou wyns op jou disks stel, bepaal jou strooiwyte. En groottes wat ek hom in kry, ek sien hier is nou 3000, ek neem aan is dit 3000 liter of 'n 3 ton of wat is hy? Die Koppa-top kom slegs in 'n 3000 liter uit. So jy kan werk op so 2.5, 2.6 ton. Ons het 'n 1000 liter strooiertjie in die BMC beskikbaar en dan is 'n 1500 liter ook wat ons ingebring het wat 'n sensor op het sodat as jy tussen jou pekannetboom of enige boom wil strooi, dan het hy 'n sensor wat jou kunsmis stop as jy verby die boom beweeg en dan as jy by die boom kom, dan begin hy weer strooi. So So dan gee jy net jou bome kunsmis op die einde van die dag. Op die einde van die dag, yes. So dis dieselfde as daai sensors wat hulle op die Spuite. die spuite het, het hulle nou net op die kunsmis strooi. 100%. Okay, so ek neem aan omdat hulle uit Spanje uitkom, hulle voldoen aan al die Europese standaarde en al daai tipe van lekker nommers. So ek weet ten minste die kwaliteit is reg, né? Nee. Choppie, die lekker ding van die strooiers wat uit Spanje is, is die BMC fabriek in Spanje vervaardig onderdele vir al die konkurrente strooiers in Suid-Afrika ook wat presies die strooiers aanbetref. Ons bekende strooiers. So al die parte op hierdie strooiers is compatible met die oppositie se strooiers. So dit maak dit redelik bekostigbaar vir die oppositie strooiers om disks en skywe te vervang. So as ek sukkel om parte te kry vir daai goed, dan kan ek sommer met julle ook praat. Jy is né? welkom. Uitstekend. Maak jou grond weer vrugbaar. Kry vir jou 'n Spaanse strooier, nê. Nee. Hulle bring die passie in die wêreld in. Okay, linkie bo of hier onder, kom julle met hulle in kontak. Tot volgende keer. Groete.